Hallo, welkom weer by Farmspace Nampo 2019. Okay, ek is by FNB, gesels bietjie met Dawie Maree. Okay, so ons het nou laasweek verkiesing gehad, al die lekker nommers. So, hoe lyk die dinge vorentoe? Wat het hulle geleer uit die verkiesing uit en volgens FNB, ja, hoe lyk die toekoms vir ons? Through hinterland, trading as Senbest Village and Afgri. Dawie, hoe lyk die dinge? You can rely on our extended services and product offerings. Dis lekker by Nampo, ons staan hier so, ons het afgeskop. Ons sien uit na die week wat voor lê. Ek dink 'n interessante week wees. Dis die week na verkiesing soos jy gesê het. Ek dink die gemoedere het baie verander in vergelyking met verlede week en selfs die weke voor dit. So ja, het is lekker is om 'n paar sienings van die boere op te hoor wat ons hierdie week hier gaan verwelkom. En wat dink jy, hoe lyk die toekoms nou na die verkiesing? Kom ons begin, wat het ons geleer uit dit uit? Julle uit 'n bank se oogpunt uit. Nou ja, ek dink daar het nie veel veranderings plaasgevind nie. Ek dink wat nog interessant is die stemskuif na die meer radikale partye toe. As ek nou sê radikaal, dan praat ek nou nie van die middelpartye, die ANC en die DA nie. Interessante skuif na van die ander partye toe. Die skuif in party van die provinsies wat dalk nie onverwags is nie, maar wat nogal interessant is. Ek dink wat ons uit die verkiesing uit hoop om te sien wat gaan gebeur, is dat dit wat beloof is voor dit om dit te geïmplementeer te kry. Ek dink boere sien uit na meer beleidssekerheid en natuurlik vir ons in die bank is daai beleidssekerheid baie belangrik. Want dit is die besigheidsvertroue wat ons graag wil hê in die landbousektor. Want as ons daai besigheidsvertroue het, gaan ons groei hê en dan gaan ons landbousektor van daar af net vorentoe gaan. Ja, dat ons dit maar jy sien nie rooi ligte flikker nie. Dis eintlik wat ek wil weet. Nee, definitief nie. Ek dink die uitslag wat ons gekry het is wat algemeen verwag is. Daar gaan 'n paar interessante dae in die parlement wees, definitief. Ek dink die oppositie en die party wat tweede in die oppositie is, gaan definitief dit vir die regerende party moeilik maak om seker goed te implementeer. Maar definitief nie rooi ligte nie. Ek dink die algemene gevoel in die buiteland ook onder beleggers is baie meer positief as selfs 'n jaar terug. Nou sê gou vir my, sien jy dat kom ons sê want daar gaan tot 'n mate gaan hulle seker sou nie sê expropriation without compensation nie, maar hulle gaan seker staatsgrond meer heel eerste vat. Ek weet nie, dit is die algemene gevoel wat ek optel daar buite. Wat dink julle daaroor, gaan hulle dit eerste doen? Wat is my as boer se risiko dat hulle my grond kom vat? Ja, kyk, ek dink die gesprek is nog steeds op die tafel. Ons verwag daar gaan 'n verandering in die grondwet wees. Dit gaan 'n baie meer gematigde verandering wees as wat aanvanklik verwag is. Dit was 'n klomp emosies uit die gesprek uitgehaal. So dit lyk baie meer positief as wat dit in Februarie verlede jaar gelyk het toe dit op die tafel gekom het. Dis natuurlik altyd 'n risiko. In enige land is dit 'n risiko en in Suid-Afrika net bietjie meer. En ek dink dit het op 'n stadium die beleggersvertroue in definitief in die landbousektor geskaad. Dat boere bang was om te belê. Ek dink sodra ons gaan sien wat die verandering is, gaan dit baie makliker wees en baie meer gemaklik wees vir die bank om besigheid te doen. En ons is nie bekommerd daaroor nie. Ons beleid is nog steeds besigheid soos gewoonlik. Ons belê nog steeds in landbou. Eintlik inteendeel, ons belê baie meer in landbou as voorheen. Dis waarom ons die grootste landboubank op die stadium is. So ons het vertroue in die sektor, definitief. Wel, dis goed, want dit beteken, dit was eintlik my volgende vraag, dat jy my klaar geantwoord. Ek wil hoor dat julle nog op tyd om te belê, want wat ek optel in die mark is die ouens sê, man, luister hier wat, ek wil actually geld leen, maar niemand wil vir my geld leen nie, as gevolg van al hierdie onsekerhede. So, uit FNB se oogpunt uit, voel julle dat daar eintlik nou 'n bietjie meer, want kom ons sê jy het dit nou verwag, maar enigiets kan na die verkiesing gebeur, omdat daar nou sekerheid is, julle weet nou, okay, dit is nog status quo, die goed gaan min of meer aan soos wat dit was. Sal daar meer uptyd wees of sal dit makliker vir my wees as boer om lenings te kry en daai tipe van dinge? Nee, daar's definitief nog uptyd. Ek dink die sektore is waarin jy belê speel natuurlik 'n baie belangrike rol. Nou moet my help. Sektore, so waar moet ek nie gaan belê nie? Moet ek nou nie snaakse goed gaan probeer plant nie? Ja, moenie hoë risiko goed gaan doen nie. Is natuurlik altyd 'n sleutelfaktor. Maar as jy gaan kyk na ons uitvoerbedrywe, dis bedrywe wat goed presteer,
Die wisselkoers is gunstig op die stadium nog aan ons kant. Dis bedrywe wat goed doen. En as jy gaan kyk na die hele kwessie rondom watersekerheid is belangrik. So as jy in 'n besproeiingsbedryf of in 'n besproeiingssektor is dit jy altyd baie meer seker in terme van jou opbrengs in elk geval as andersins. So dit is vir ons belangrik. Dit sluit nie die ander sektore, dit sluit nie droëland milies uit nie, dit sluit nie die veebedryf uit nie. As jy 'n goeie besigheidsmodel en 'n goeie besigheidsplan het, is ons nog steeds oop vir besigheid. Ek is baie bly om daai ene te hoor. En dan net sê vir my jou langtermyn uitkyk in terme van kosveiligheid vinnig die volgende jaar, het vinnig geraak in die wisselkoers. Wat dink jy, waar gaan ons min of meer heen en hoe het hierdie verkiesings basies die wisselkoers beïnvloed? Ja. Kyk, die wisselkoers is baie wisselvallig en dis altyd 'n moeilike een want hy reageer in die kort termyn is hy volatiel op politieke sienings. Oor die langer termyn is dit buitelandse faktore en ander markfaktore wat 'n rol speel. So baie gaan afhang van wat in Amerika byvoorbeeld gebeur met die handelsoorlog met China. Ons maatjie Trump daar aan die kant. Ons maatjie Trump en wat natuurlik in die presidensiële verkiesing in Amerika gaan gebeur volgende jaar. So dit is altyd langtermyn goeders wat 'n klein landjie soos Suid-Afrika met 'n baie oop ekonomie beïnvloed. So oor die langer termyn, ja, ons gaan net soos wat ons maar in die verlede die wisselkoers verswak het, daai tendens sal voortgaan, maar oor die kort termyn gaan daar volatiliteit in hom wees. En dis wat die uitvoerbedrywe in Suid-Afrika natuurlik altyd moeilik maak. Waar beplan jy jou wisselkoers? En dis hoekom jy maar die kenners moet betrek as jy wisselkoers besluite moet neem om vas te maak of nie vas te maak. As ek neem maar kry kenners by julle, nee. Jy kry daai kenners definitief by ons. Ons het wisselkoerskenners en hulle is altyd beskikbaar. En dan natuurlik oor hoe gaan die beleidsveranderinge geïmplementeer word in die regerende party. Daar is beloftes gemaak om die kabinet kleiner te maak. So ons as beleggers en die normale man op straat kyk daarna, maar ons kredietgraderingsagentskappe hou dit met 'n valkoog dop. Want dit gaan 'n groot mate bepaal oor wat gaan Fitch en S&P en Moody's en daai ouens besluit oor ons kredietgraderings einde van die jaar toe. So al hierdie pre-election beloftes wat gemaak is, voor verkiesingsbeloftes, is natuurlik belangrik. Gaan dit geïmplementeer word? Gaan hulle by hulle woord hou om daai goeders te doen? Want as hulle dit nie doen nie, dan dink ek is ons op risiko wat kredietgraderings betref. Nou, op baie punt. Ek weet die video raak nou lank, julle moet maar 'n bietjie vasbyt. Ek wil nog ietsie hoor hier by Dawie. Sê vir my, so met die graderingsstelsel, hoeveel keer moet ons nog afgegradeer word voordat ons regtig in die moeilikheid is? En wat is die kans dat ons 'n groot sprong kan vat sommer net na, okay, nou is ons by junk, want ek hoor dit nou al vir hoe lank ons gaan junk status toe, bla bla bla. Wat is jou? Kyk, twee van die graderingsagentskappe, Fitch en S&P is ons klaar op junk status. Die derde een is Moody's en daar's ons net op investment grade, as ek nou die Engelse woorde kan gebruik. So as hulle besluit, okay, die regerende party en die regering hou nie by wat hulle sê in terme van fiskale beleid en alles wat in die begrotingsrede beloof is nie, dan gradeer ons net een gradering af en dan is ons totaal al in junk status. En dit het natuurlik 'n klompie knock-on effects in Suid-Afrika. 'n klompie sê, daai is die understatement van die jaar. Definitief. So die probleem is om nou uit daai junk status uit te kom. Is nie oornag nie. So al implementeer hulle hierdie goeders, ons gaan nie oor 'n maand of oor 6 maande uit junk status uitkom nie. Gaan ten minste 2 jaar en in baie gevalle selfs in 3 jaar. Brasilië en van die ander lande waar ons maatjies binne BRICS is, het dit baie lank tyd gevat om uit daardie status uit te kom. So ja, nog 'n grondpaadjie wat voor lê. Definitief 'n bietjie singplaatpad. So ons hou duim vas dat Moody's ons net hou waar ons is. Uitstekend. Dawie, baie dankie. Baie dankie Andre. Right, so dis Dawie van FNB. Okay, so realiteit van die saak is, ek dink ons almal weet dit, gaan nog 'n bietjie grondpad wees en al die goed, maar
Gegee alle faktore, ek dink dit kon baie erger gewees het waar ons onsself bevind het. So ons pak die bal by die horings en ons trek hierdie ding maar vorentoe. Ons het nie regtig 'n keuse nie, nee. So ja, dit is hier van Nampo 2019 af hier by FNB. Dankie Dawie. Tot volgende keer. Groete.